Openbaring 3 van vers 14 af. Die boodskap aan Laodicea. Onthou, dis nou die laaste brief. Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie. Hy deur wie God alles geskep het. Nou hoor Jesus se woorde, ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle elendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien kan word nie, en koop oogsalf om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Ons lees net tot daar, dit is die woord van die lewende God. Die laaste van die 7 briewe aan die leraars van die 7 gemeentes. Die skrywe aan die gemeente van Laodicea, so sê die Amen. Onthou, die eerste 5 boeke het hulle die skrywer die beeld van Jesus se openbaring aan Johannes gebruik, elke keer as die inleiding, maar die laaste 2 kere het hy ander woorde bygebring, en vandag is dit, so sê die Amen, hy deur wie God alles geskep het. Maar, kan julle nog die 7 name onthou? Daar was ook sjokolade op die spel gewees. Die 7 gemeentes was Efesus, Smyrna, Thyatira, Pergamum, Sardes, Philadelphia en nou Laodicea. Maar met hierdie vraag, of met hierdie laaste boek, is daar 'n vraag wat na ons na vore kom, 'n vraag wat vir ons gevra word, en dit is Jesus wat aan ons hierdie vraag vra. En die uitdaging vir ons is om te besef, maar wie is besig om met ons te praat? Dit is hoekom Johannes daai beeld gebruik het, hoekom hy daai beeld aan ons, met ons gedeel het, en hoekom dit elke keer in die aanhef van die brief geskryf was, want dis heeltyd Jesus wat besig is om met ons te praat. En hy praat met sy gemeente, hy praat met die kerk, en dis toe, dis duisende jare terug. Maar hy praat met elkeen van ons, en ons moet dit vanmôre besef, hierdie briewe is toegeskryf met 'n boodskap wat deur die tye gegaan tot vandag, tot hier, tot in hierdie gemeente, en tot by elke gelowige wat vanmôre hierso sit. En dis Jesus wat spreek, die opgestane Christus, hy wat die prys betaal het, soos ons nou nog gesê het. Dis hy wat praat, en daarom moet ons vanmôre agslaan op sy woorde. Moet ons hoor wat hy sê. En moet ek vir myself die vraag vra, maar wat is my reaksie? Hoor ek vanmôre net dit, en dit is goed genoeg vir my, of om dit te hoor, of is daar 'n reaksie? Here, ek hoor wat u vra, ek hoor wat u sê, ek gaan reageer. Dit gaan my lewe verander, dit gaan my lewe beïnvloed, want ek kan nie net dit hoor, en dit nie verder vat nie. So hier's 'n vraag wat vir ons gevra word. En dit is 'n baie belangrike vraag, want dit is 'n vraag wat Jesus vra. Want Jesus spreek met ons. Hy roep ons op. As ons terugdink aan die vorige briewe, dit was nie net hierdie lekker
rustige briefies, ag julle is so oulik en ek is so trots op julle en gaan net aan nie. Dit was harde woorde. Julle is besig om dood te gaan. Julle het julle rug op my gedraai. Daar's swaar tye wat julle beleef. Ons het gepraat van die troon van Satan, die plek van Satan, die teendruk teen die Christendom. En met dit alles kom ons nou by hierdie vraag uit. En dis die vraag wat Jesus gevra het. Ons lees dit in Matteus 16. Jesus het vir sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Hy het gevra, wat sê die mense oor my? Wat sou jy geantwoord het? Wat hoor jy van Jesus? As jy nou in jou kring waar jy beweeg, as jy nou hierdie vraag moes geantwoord het, wat sê die mense in jou bewegingsarea, daai kring, jou lewenskring, wat sê die mense in daai kring van Jesus? Wat sou jy gesê het? Want dit is nogal 'n vraag wat ons laat dink, want dit bepaal in watter kringe beweeg ek. Jou kring, wat sê die mense naby aan jou van Jesus? Maar dit is nie die hoofvraag nie, daar's 'n groter vraag. Maar jy, wat sê jy van Jesus? Jesus vra vir sy disippels, wat sê julle van my? Wie sê julle is ek? En ons word vanmôre hierdie vraag gevra. Dit wat jy hoor, dit wat jy glo, dit wat jy uitleef, wie sê jy is Jesus? Ons het daar begin met die foto na die beeld wat Johannes gesien het, soos hy dit verduidelik het, en daai oproepe in elke gedeelte, dit is die een met die swaard wat uit sy mond uitkom wat praat, dis die een met die oë van vuur wat praat, dis die een met die 7 geeste wat praat. En dan kom ons by hierdie punt van hierdie gedeelte wat sê, so sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. En dan die boodskap van Jesus. So as Jesus vanmôre vir jou vra, wie sê jy is ek? Wat gaan jou antwoord wees? Wie sê jy na aanleiding van alles wat jy gehoor het? Of jy nou 'n jong kind is, of 'n volwassene, wie sê jy is Jesus? Dit is vir ons so 'n belangrike vraag om te vra, want ons moet gaan kyk na die verhouding wat hy het met ons. Onthou, hy is die bruidegom. Hy is die een wat op pad is terug. Ons het nou nog gepraat van sy kruisdood, van Paasfees, van sy hemelvaart, van Pinkster, maar ons moet daarby bysit, Jesus wat weer kom, hy wat op pad is terug om ons te kom haal. Hy is die bruidegom wat sy bruid kom haal en ons is die bruid. Jy is die bruid van Christus. En daarom is dit 'n belangrike vraag om te vra, maar wie sê jy is die bruidegom? Is hy jou bruidegom? Hy sê ek is die Amen, die bevestiger van die waarheid. En dit is vir ons so belangrik, want in hierdie tyd, wat is die waarheid? Die waarheid word soveel verskillende rigtings ingetrek. Ons maak social media oop en dan word daar vir ons iets gesê en ons glo dit as die waarheid. Maar wat is die waarheid? Jesus sê, ek is die waarheid. Ek is die Amen. Ek bring die sekerheid. Dit is wie Jesus is. Hy is die waarheid. Sy woord is die waarheid. Die Heilige Gees wat in ons woon, getuig teenoor ons die waarheid. Hy is die Amen, die bevestiger van die waarheid. Wat sê jy? Wie is Jesus? En die inleiding praat ook van, hy is die ware, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Hy deur wie God alles geskep het, dink hoe groot is dit? Dit is ons Here. Alles wat ontstaan, het ontstaan deur hom. Alles wat ons kan sien, het ontstaan deur Jesus Christus. Hy, nie alleen is hy die waarheid nie.
die bevestiger van die waarheid van God nie. Hy het alles gemaak. Hy het ons gemaak. Deur sy krag is ons geskaap. En dit is hoekom dit so 'n belangrike vraag is hierdie. Wie sê ek is Jesus? Glo ek dit? Glo ek dat hy die almagtige is, die skepper is? Dat hy alles in sy hand hou, dat hy heers in hierdie wêreld en in die hemel? Dat hy totaal in beheer is? Jy kan sien hoekom dit 'n belangrike vraag is. Maar julle het hy gevra, wie sê julle is ek? As ons hierdie brief lees aan Laodicea, dan sien ons wat het Laodicea gesê. Hierdie gemeente het gesê, ons is. Jesus vra, wie sê julle is ek? Maar hulle sê, ons is. Ons is die belangrikste. Hulle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. Ons het nie meer vir God nodig nie. Ons in onsself is genoeg. Ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. Daar's 'n arrogansie in hulle. Hoe kan jy dit sê? Hoe kan jy so optree? Ons sal dadelik sê, nee, ons nie. Dit gaan nie oor my nie. Wie sê julle is ek? Jesus, dit gaan oor U. En daarom sien ons hierdie verwysing van, julle is nie warm nie, julle is nie koud nie, julle is lou. Julle is lou want julle sê nie, hy is my Here, my verlosser, my redder, my koning, die waarheid, die amen. Hulle sê ons is. Ek nie saak met Jesus nie. Wie hy is nie vir my belangrik nie. Die vraag, wie sê jy vanmôre is Jesus? Nee, ek is nie. Wie sê jy is Jesus? Volgens hulle, ons is ryk, skatryk. Volgens Jesus, julle is arm, julle is beklaanswaardig. Julle is elendig, julle is beklaanswaardig, julle is arm, julle is blind, julle is skaal. Hulle sê, ons is skatryk, ons het niks nodig nie. Jesus sê, as ek na jou kyk, dit is wat ek sien. Omdat jy op jouself fokus en nie op my nie. Arm, kaal, blind. Dis harde woorde van Jesus hierdie. Ek sal julle uit my mond uitspoeg, omdat julle nie warm is nie, maar omdat julle lou is. Dit maak mens bang. Maar dan moet ons Jesus se hart raak sien. Want Jesus sê nie, ek gaan julle uit my mond uitspoeg, ek wil nooit weer van julle hoor nie, weg van my af julle nie. Nee, hy sê, daarom raai ek julle aan om by my goud te kom koop wat deur vuur gelouter is. Onthou, hulle het nie geld nie. Volgens Jesus is hulle arm. Hy sê, kom koop. En later in Openbaring sê hy sê, dit is verniet. Ek gee dit vir julle. Maar wat is goud wat deur vuur gelouter is? Wat moet hulle kom kry? Wat dink julle het hulle nodig gehad? Hierdie gemeente. Hulle wat sê ons is. Geloof. Hulle het geloof nodig gehad. Ons geloof word deur vuur gelouter. Ons geloof word sterk gemaak. En dis wat hulle nodig gehad het. Hulle sê ons is. Maar Jesus sê, wie sê julle is ek? Op wie is jou geloof gebou? Ons kan dit lees en sê, maar dit is regtig dit is 'n harde brief hierdie. Hy praat bietjie regtig hard met die mense. Maar ons moet Jesus se hart raak sien in dit alles. Want soos ek sê, hy sê nie gaan weg van my af nie. Hy verwerp hulle nie. Dis nie hoe Jesus handel nie. Jesus het nie gekom om ons te oordeel nie. Johannes 3 vers 17. Hy het nie gekom om ons te oordeel nie. Hy het gekom om ons te red. Ons geloof te gee. Vir ons hoop te gee. En dit is waar ons nou staan. Dis waar ons nou is op hierdie punt. Met Jesus wat nou met ons praat. Wat gaan julle doen? Wat is julle uitdaging? Wat is julle antwoord? Wat is julle oproep? 'n Baie belangrike vraag. Is julle lou? Is jy warm of is jy koud? Jesus sê, hoor mooi. Omdat jy lou is, gaan ek jou uit my mond uitspoeg.
ek gaan jou wegdryf van my af. As die situasie so voortgaan, gaan ek jou uit my mond uitspoeg. Maar, ek het nou nog sê, julle moet daai versie van die liedjie onthou, waaroor het daai liedjie gegaan, die laaste versie oor genade. Want nou kom Jesus en hy sê, onthou nou die agtergrond. Julle sê ons is, julle sê nie Jesus is nie. Julle sê ons is skatryk, ons het niks nodig nie. Jesus sê ek gaan julle uit my mond uitspoeg. En dan kom Jesus en hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. Hy sê nie, maar as jy so is, dan is ek klaar met jou nie. Jesus het nie gekom om die oordeel te bring, hy het gekom om redding te bring, en dis hoekom hy staan by die deur en hy klop. Dis nie net, hier's niemand die partykeer doen ons dit mos nie, as jy met iemand moet gaan praat, met wie jy nie eintlik wil gaan praat nie, dan klop jy so saggies, hy het my nie gehoor nie, dan gaan ek. Ek staan by die deur en ek klop. Hy hou aan klop. Sien jy Jesus se hart? Dis nie van, ek oordeel jou, jy dink jy's goed genoeg nie, ek oordeel nie. Nee, ek staan by die deur en ek klop. Onthou, die deur is aan die binnekant gesluit. Onthou, ons sluit die deur. Soos hulle wat gesê het, ons is. Ek het nie 'n saak met wie Jesus is nie. Ek is. Dan sluit ek uit deur. Want ek het nie Jesus nodig nie. As ons hom nie sien vir wie hy is nie, as ons hom nie aanbid vir wie hy is nie, as ek dit nie uitlewe nie, dan gaan dit oor my. Ek is. En dan as Jesus daai vraag vra, wie sê jy is ek? Dan weet ons nie. Dan weet ons nie. Hy staan by die deur en hy klop. Dit is my so mooi. En hoor dit vanmôre. Hoor hierdie klop van Jesus op jou hart. Ek weet nie waar jy staan met die Here nie. Ek weet nie wat is jou antwoord op hierdie vraag wat Jesus vra. Wie sê jy is ek nie? Ek weet nie. Maar as Jesus buite die deur staan en klop, hoor asseblief hierdie klop. Hoor sy roepstem na jou. Want as jy antwoord, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, jy moet die deur oopmaak. Jesus gaan nie die deur oopskop en sê, hier is ek het 'n probleem met jou, jy wil nie luister nie, hy roep jou. En dan moet ons antwoord, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak. Ek moet die slotte ooptrek, ek moet oopsluit. Alles wat ek gebou het om Jesus uit te hou, moet ek wegvat en oopmaak, want as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan. By hom ingaan en hom gaan straf, by hom ingaan en hom gaan uitsorteer, omdat hy nie my wil glo nie. Dis nie wat Jesus sê nie. Ek sal by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou. En hy saam met my. Jesus kom en hy sê, maar ek wil herstel hê tussen jou en my. Ja, jy het ander goed belangriker begin ag. Ja, jy het 'n ander beeld van jouself gekry en jy het my een kant toe geskuif. Ja, maar ek kom terug na jou toe. En ek wil 'n feesmaal hou. Dit gaan oor herstel. Jesus kom en hy bied 'n herstel aan. Ek wil terugtreë in jou lewe. Ek wil dit wat daai band tussen ons gebreek het, wil ek wegvat, want ek soek weer 'n intieme band met jou, jy wat my kind is, 'n blywende band. En dis ons oproep vandag. En as ons na die ander 6 briewe gaan kyk, dan sien ons, dis deurlopend, heeltyd hierdie oproep van Jesus, die bruidegom, wat na sy bruid kyk en sê, maar ek begeer vir jou om by my te wees, ek kom weer om jou te kom haal, maar dan moet jy reg wees. Dan moet jy reg wees, sodat jy saam met my kan wees vir ewig. Deur
hierdie 7 briewe, heeltyd hierdie oproep. Jesus wat sy wil met ons deel. Jesus wat sy droom met ons deel vir ons lewens. Jesus wat sê, dit is wat ek jou bied. Elke keer ek skryf my naam op jou handpalm. Daai klippie wat jy gaan kry. Naam op die pilaar. En hierso wat ons vandag sien, saam met Jesus op sy troon sit. Dis wat hy wil hê vir jou. En dit is wat hy aanbied. In die laaste stuk praat van elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op die troon laat sit. Wat is hierdie oorwinning? Want dit kom oor en oor in hierdie briewe na vore. Wat is die oorwinning? Wat is die oorwinning wat Jesus sê ons kan behaal? Dis hy oorwinning vanaf ek word uitgespoeg deur God, deur Jesus, omdat ek sê ek is, tot by daai ommeswaai. Hy wat inkom nadat ek die deur oopgemaak het, en hy wat sê jy sal die oorwinning behaal en jy sal saam met my op my troon sit, soos ek saam met my Vader op sy troon sit. Daai plek wat Jesus vir jou aanbied. Dit is die oorwinning. Wat is die oorwinning? Dis die oorwinning oor die wêreld. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het die wêreld oorwin. En so moet ons lewe in hierdie oorwinning. Ons is nie meer slawe nie. Ons staan nie onder die aanklag van ons skuld nie. Die duiwel beheer ons nie. Ons is oorwinnaars en in hierdie wêreld moet ons lewe as oorwinnaars. Die wêreld hou nie van ons nie. Nee, die wêreld haat ons. Want ons glo in Jesus, ons volg Jesus. Oorwinning oor die wêreld. Ek lewe soos my Here van my verwag. Dis wat hy van my vra. En dis wat ek sal doen. Hy het die mag van die wêreld gebreek. Hy het gewys hoe hy gelewe het. Oorwinnend. Aan 'n kruis, opgestaan uit die dood uit. Oorwinnend. En so sal ons lewe. Oorwinnend oor die dood. Die dood is nie vir ons hierdie einde nie. Die dood is hierdie vrees wat oor ons hang nie. Hy het die dood oorwin, hy het opgestaan en ons sal vir ewig saam met hom leef. Oorwinning oor die dood, oor die duiwel. Die duiwel het nie 'n houvas op jou nie. As jy kind van God is, as Jesus jou Here is, onthou hy het die mag van die bose gebreek. Oorwinning. Die duiwel kan niks aan my doen nie. Ek behoort aan die Here. Jesus, hy is my koning. Hy is my krag, hy is my lewe. Oorwinning oor die sonde. Die sonde het nie meer daai houvas op my nie. My sonde is vergewe. Ek word losgemaak van my sonde. Dit trek my nie af nie, dit trek my nie hel toe nie. Ek is losgemaak deur Jesus se kruisdood en ek kan leef. Oorwinning soos Jesus oorwinning behaal het en in Jesus lewe ek nou in hierdie oorwinning. My lewe is Christus. Wie sê, jy is ek? U is my Christus. U is die wat vir my gesterf het. U is die wat my vrygekoop het van die wêreld, van die dood, van die duiwel, van die sonde. U is by my. U regeer, u heers. U is my koning. Dit, Jesus, is wie u is vir my en my lewe getuig dit. Soos ons daai uitdaging gesing het in Deuteronomium. Om af te sluit. Elke brief eindig met hierdie woorde. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. So word ons opgeroep. Ons het die getuienis gehoor van die Gees. Hy getuig Jesus se woorde teenoor ons. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Laat ons hierop ag sal slaan. Laat ons dit hoor, dat ons dit inneem en dat ons dit gaan lewe. Want in Jesus het ons die lewe, in Jesus het ons die oorwinning. Vandag en vir ewig. Amen. Kom ons bid saam.